Ja, wat ou Sarie. Hey! Fluffy, wat maak jy hier? Fluffy! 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 Oh, vader. Fluffy! Fluffy! Hey! Hey! Fluffy! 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 Nog niks? Ja, het ouma nie weer per ongeluk die deur oopgelos nie. My kind, as ek die deur oopgelos het, sou ek geweet het. Ek gaan gewoon net een keer weer buite kyk. Miskien het hy die ander hond in die straat gesien. Marina! Het is my saam gehardloop. As die hond buite sal hy terugkom, ek ken ons nou al die adres. Nee, ouma, dit is maar net die hond se eerste keer hier. So eindelijk is die pet stop nog sy huis. Sarie! Vrienden! Oh, sorry. Kan julle enig iets anders aan my sien? Oh. Sylvia! Sylvia, wat maak jy hier? Hai, Sarie! As ek nog nie meer welkom in jou huis sien nie. Nee, jy kuier nou so laat en jy sê kal moeg. Kom met jou, nee man, hoe lyk my doek? Hou julle van my doek? Hou julle van die doek? Dit is nogal een mooi doek aan Sylvia. Nee. Maar oma, ek daar nie so doek gehad, he? Lang kan nie meer nie. Nou, waar kreeg aan Sylvia die doek? Ja, ek onthou, ek het my ouma altyd gesmeek toe sy daai doek gekoop het. En my veilige droom, kind. Ek is mooi, né? En dan sal jy se droom. Oh my word, wie gooi so mooi doek weg in 'n droom? Dit vraag ek ook, maar ek dink as ek een van die stou straatklorie buite, waar die arme hondjie binnen die doek toegedraai het. Ach, van wat het hondjie praat aan Sylvia? Man, ek het al klein hondjie gekry en die doek toegedraai, maar die hondjie lyk vir my so getokkie. Hai, nee, wie doen dat aan die hondjie, hè? Hoe lyk die hondjie aan Sylvia? Is so'n klein brein hondjie. Wat vlek jy op die maag? Ek het gedink is een melkkolletjie, maar ja, as wat vlek jy op sy maag, maar hoekom vraag jy dan? As Marina se hond, sy het hom net vanoggend gekoop, Sylvia. Hai, ek is al baie jammer, my kind. Laat die mense dat doen aan die dieren. Jammer. Is regen, Sylvia? Hai, sorry, my kind. Nou weet ek ten minste, ek moet ophou soek, is fijn. Ach, goed, toch. Ek gaan gewoon net nacht sê, nacht aan Sylvia. Ja. Nacht, my skat. Nacht, oma. Nacht, my kind. Nacht, Sylvia. O, ja, voor ek vergeet. Hier so jou notaboekie, ek het haar langs sy huis gekraap, langs die veilige droom. Toe dink ek gaan hom vrou ombring. Ja. Maar dan gaan ek maar... Nacht, Sylvia, ja. Ja, onze familie, ons rou, Sylvia.